Episode 6. 6.1. 6.1. Ons is weer vandag hier in die Potgooi Ateljee met Webaware #BeSmart en vandag praat ons oor die alledaagse helde, the everyday heroes. Jou tegniese Unsung span, heroes. The unsung heroes. Wat vandag ons as finale episode werklik waar op 'n hoë punt laat begin is. Wie en wat is die tegniese span? My Webby techies. Jou Webby techies. My Webby techies. Webby techies. Om 'n Webby techie te wees, moet jy deurkom met nie net die persoonlikheid toets wat op industrial psychology gebaseer is, maar jy moet hoop geduld hê en Jy moet 'n kalm individu wees. Met empatie Met empatie. en 'n bietjie van sports, Ja, sense of humor. Sense of humor. Ja. Ja, dit gaan 'n lang pad saam. Ja. Hierdie is die ouens wat agter die skerms of die deure werk. In die back office. Ja. Ons het nou daar is 'n paar obviously wat uitgaan om kliënte te sien, maar meestal van ons tech support is nou maar remote. So hulle bel in en dan connect ons techs Van sy remotely. rekenaar af na jou kliënt se Daar sê. rekenaar toe, ja. En dan sorteer ons die probleme. So die techie span vat al die stres, die tech stress, die connection stress. Ons probeer dit oplos En as so hy nou vinnig soos moontlik. werklik waar 'n goeie sin van humor het, dan load hy 'n mod op jou rekenaar wat seker maak jy wen Minesweeper elke keer. Ek sal dit noem vir die span. Ja. Maar ja, dit is dis hulle werk met 'n baie wye verskeidenheid oproepe per dag. So dis daai oumatjie wat 'n oproep wil maak na die gesin wat oorsee is, 'n bietjie FaceTime doen, wat se 'n nuwe foon het wat vergeet wat haar e-mail password is. Dis reg. Tot en met die besighede wat netwerke het en die groot stelsels van VPS servers en al daai goedjies. Ek is bly jy sê nie cloud nie, Sam, want weer eens Dit is cloud. Niemand weet hoe werk die cloud nie, man. Daai mystery ding in ons lewe. Ja, maar so hulle laat, as jy probleme het, dan skakel jy 051 0 100 Wat is hy? 051 011 6999. Ja, daar kom hy nou. En dan is jou oplossing daar. En dit was nou regtig my volgende vraag gewees, is hoe kom kliënte om hulp te kry? So dit is ons main line. Dis reg. En dan van daar af het ons nou 'n Webby Tech nommer ook wat op WhatsApp werk. So as jy nou 'n probleem het waar jy nou jou customized video wil stuur van jou Van jou wat die, kat. Wat die probleem is. O ja. En dan gaan dit nou die WhatsApp support toe. Maar daar's altyd 'n tekkie agter elke lyn of nommer en hulle sal so gou soos moontlik terugkom. Ek dink ook 'n ding of wat dit uitsorteer. belangrik is om hier te noem is dis 'n 24/7 uur diens. Dit is, ja. Dit is so, maak nie saak wat se tyd van die dag of nag of weeksdag of naweek nie. Daar's altyd iemand aan die ander kant wat geduldig, empatie het en 'n sin van humor het wat jou graag spoediglik wil uitsorteer. En daai glimlaggie terugsit. Ja. Of dit nou is of jy inbel en nie kan verduidelik nie en of 'n video stuur van Of hoe jy 'n voice sukkel. note wat 9 minute lank is. Ons sal dit uitsorteer. Daar is iemand aan die ander kant van die lyn. Dis belangrik om te weet. Service and network support. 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 Ja, ekskuus, kom my Engels nou so snaaks hier. Support. Hoe maak julle seker julle die hele tyd uptime? Die uptime is nou gebaseer op die net of die internet service providers wat ons nou kies. Ons natuurlik doen ons nie besigheid met mense wat ons nie inglo nie. So dit is waar die startpunt is. En dan van daar af werk ons met hulle support om seker te maak dat probleme uitgesorteer is. So dis daai geval van daar gaan altyd probleme inkom, especially as ons na die LTE kyk wat nou met weer of verskillende aspekte van bome wat in die pad of whatever. Maar die probleem word opgelos en dis waar ons nou staan vir ons diens, is dat ons probeer so vinnig soos moontlik persoonlik daai oplossing vir jou kry. Ek is met jou. En dan nou aan harde waarde en aan sagte waarde kant. Almal se behoeftes is anderste. Almal se dilemma's is 'n bietjie anderste. Heeltemal. Wat is in jou toolbox, Sam? Wat kan jy gebruik? Customization, weer eens. Dis daai ding van om eties te wees. Dis reg, dis belangrik. Baie belangrik in besigheid en ek dink dit is een waarde wat Webaware op staan, dat ons nou wil nie net 'n buck of twee uit 'n persoon maak nie. Ons wil regtig die etiese solution kry vir wat jou behoeftes is. So die eerste ding natuurlik is om te sien waar ons kan help en wat se solutions ons kan kry en etiese solutions. So ja, dit is in summary, dit is wat dit nou behels is om uit te sorteer wat die probleem is en so vinnig soos moontlik die oplossing te kry en dan die etiese pakket of solution te kry vir die oplossing. En dan ja, my span, die hele Webby span is geprogrammeer of dit is in hulle DNA om so te werk. Identify and then find the solution. En and pas then dit toe. Ja, En dit kry en julle customize. Dit kry julle deur julle audits wat julle doen. Ja. Julle gaan 'n kliënt se behoeftes na, julle gaan kyk ook op besigheid, op perseel, wat is daar aan die gang? En dan van daar af, hoe gaan julle te werk? Wat ons doen is die eerste punt sal altyd wees 'n probleem wat inkom. So of 'n internet connection probleem of 'n hardeware of software update wat nodig is wat nie gewerk het nie. En dan van daar af, en ons ongelukkig is daar nog mense wat illegal Windows licenses gebruik Sonder 'n code en nou whatever. Key, ekskuus, sonder 'n key. Ja, en ons is dit is een van ons goed wat ons nou baie sensitief moet werk. Want mense wil nie geld spandeer, maar dit is 'n fyn lyn van wat legal is en wat nie legal is nie. Ons kan nie illegal software support of verkoop nie. Ek weet die Ons aard van doen die dit nie. saak, hè. Dis oneties. So ja, dit is oneties. So ons sal nou maar die beste solution vir die software kry wat jy nodig het, wat ethical, well, wat legal is. What you can legal provide is. legally, yes. En dan doen ons ons sit die software in. Baie van die masjiene wat ons het kan nie nou, hulle is so oud, hulle kan nie die legal version van die Die Windows heel vat nie. mees onlangste weergawe hanteer Ja, nie. so dan kom die hardware sales in weer. So ons vat jou behoeftes en dan pas ons dit aan in 'n etiese manier wat affordable is. As ek nou die vraag reguit aan jou kan vra. Wat is een ding wat jy wens meer mense het geweet oor die tegniese span? Die tekkie span. Hulle is eintlik wonderlike heroes. Hulle is regtig, hulle is baie spesiaal mense, dat hulle nie net geduld het nie, nie net empatie het nie, Dis hy. maar hulle gaan uit die pad uit om seker te maak dat jy die beste oplossing het. En dit vat baie van 'n persoon, want hulle het pressure aan hulle vir sales. Ons het nie 'n sales span nie. Ons verkoop al ons eie dienste, want niemand kan ons dienste ken soos wat ons dit ken nie. Uit die aard van Ek die dink saak, ja. terwyl ons al hierdie podcast gedoen het, die wyeheid van die B2B solution wat ons verskaf. There's a lot that you is provide. dit dis There's a nogals lot, ja. dis baie, dit nie een persoon of 'n marketing team sal dit nooit kan verkoop soos wat ons doen nie. En dis omdat ons nou passievol is oor die dienste wat ons verkoop en dat ons nou dit ken. Niemand ken ons dienste soos wat ons dit doen nie. That's right. Ja. En ons het dit nou so gespecialiseer oor die jare dat dit is as 'n Webby by ons begin, die in-house training wat hulle deurgaan is billik en dit is baie baie intens. So teen die tyd wat hulle met kliënte werk, ken hulle hulle produkte en hulle dienste en hulle is passievol mense. En dan ook omdat ons nou 'n dynamic young company started by the X generation is, het ons 'n baie unieke struktuur as dit by salarisse en payment kom. Elke webbie het die opsie om 'n affiliation te kry. Oh, which is very nice. Dis hy. Dit hou ook hulle belange dan nader aan die maatskappy. Dis hy. So elke kliënt wat hulle sin is, het hulle daai ekstra passie voor. Hulle is, soos ek nou voorheen gesê het, ons webbie kliënte is familie. So elke webbie het kliënte wat vir hulle geaffiliate is. En so hulle kry kommissie op hulle sales en hulle kry hulle salaris, maar die affiliation is 'n ekstra perk. En dit beteken hulle het daai ekstra passie en hulle is eintlik lief vir hulle kliënte soos familie. So hulle sal vra en hulle sal altyd weet wat aangaan met die kliënte se familie en waar die kliënt is en hulle sukkel of die journey agter elke kliënt en die pad wat hulle nou loop en waar hulle sukkel, en ons probeer nou maar uithelp so en altyd konsultasies, so die konsultasie ding is nou maar deel van wat 'n webbie is. Ah, ek hoor jou. Ja. Ek dink is veilig om te sê, Sam, hierso. Hulle is die ruggraat van die besigheid. Die Webbie Techs. Ja, ek hulle dink is werklik die die design ruggraat. girls sal my nou regtig nou kwaad wees vir my, want hulle is nou, hulle speel hulle dit loop saam. Die agencies en die agency gedeelte en die tech gedeelte is nou maar baie saam. So hand vir hand, die kliënte wissel van een kant tot die ander toe ook. So the flow between the services is konstant. Maar die spanwerk is daar en ons is 'n familie. Ek hoor jou. Dit was werklik nou 'n reis gewees van 6 episodes deur wie is Webaware? Wat dit is dit wat julle doen? Wat Baie kliënte moeilik om moet op te som in 6 episode. Dit was 'n uitdaging, maar wat 'n reis was dit nie? Ja, nee, dit was En dan bring ek nou my slotvraag na vore. Closing thoughts. Iets wat jy Closing met thoughts. ons mee wil deel oor Webaware, oor die dinge wat julle doen, oor enkele uitsonderlike geleenthede wat uitstaan wat jy regtig waaroor trots is. Vertel vir ons 'n mooi closing Ek is baie thought. trots op ons span. Ons het 'n paar webbies gehad wat kom en gaan, maar as jy een keer 'n webbie is, dan bly jy 'n deel van die webbie family. Ek moes baie keer gebless en release het, want hulle het beter op opportunities gekry daar en offers daar buite in die wêreld. Maar hulle bly familie en hulle is nog steeds deel van ons. So weer eens verwys hulle kliënte terug na ons toe en vice versa. En ons het regtig 'n baie spesiale familie en dit is nie net 'n werksplek nie. Dit is It's a home away from home. Dit is. En die realiteit van die wêreld is ons vir 8 ure van jou dag is jy deel van 'n span wat eintlik meestal, wel, hulle kry mees van jou tyd. Dis waar. So as dit nie happy is nie, as ons nie gelukkig is nie, as ons nie deel is van 'n familie wat 'n team is wat dieselfde visie en missie het, dan val dinge uitmekaar uit. Ek So verstaan. oor die jare het ons nou maar daai wat nie 'n regte fit is nie. Dis toe ek nou die industrial personality test ingebring het, net om seker te maak dat teen die tyd wat jy inkom vir jou interview om 'n webbie te wees, het jy die regte hart. En dit is regtig waar ons uitstaan, is ons is mense met hart en ons sien almal as meer as net 'n money making tool. Jy is 'n persoon wat Jy sien net 'n nommer op 'n salaris nie. Nee, Nee. nee. En ek het al baie webbies gehad wat salary drops vat om deel van ons span te wees, want hulle verhou van die visie en die feit dat ons hulle offer om 'n besigheidsopportunity of 'n employment opportunity offer om hulle eie salaris te beperk en hulle eie responsibilities te kry. Ons as direkteure is, ek en my vernoot, baie oop na suggestions. So ons groei maar saam met die span ook en die idees is altyd welkom. En ja, dit is 'n geval van ons groei en ons hoop om verder te groei en dis 'n 10 jaar se groei stelsel wat ons nou deurgegaan het. Party dienste het gegaan en ingekom en uitgegaan. Maar ons het om wat die dienste wat ons nou lewe, kan ek regtig sê ons glo baie in. En al die webbies is invested en dit is die investment in die toekoms is regtig waar ons gaan uitbrei en voortgaan. Ja. Very nice, Sam. Ja. Wel, om mee te begin. Hierdie was 'n reis. Ses podcasts later. Ek verstaan bietjie beter waaroor WebAware gaan. Ek vertrou ons kykers ook daar buite Ek hoop so. verstaan waaroor WebAware Ek beter hoop so, gaan. ja. Julle word 10 hierdie jaar. Ons wens vir julle nog 10 tot die mag 2 jare vorentoe. Dankie. Mag die geluk julle verveel. En Sam, Dankie. #Be Be smart. smart. So ja, dit bring ons dan op die einde van hierdie potgooi reeks met WebAware. As julle meer inligting oor WebAware wil hê, gaan kyk webaware.global Daar's hy. en dan sal julle daar gaan kry, gaan volg hulle op die sosiale bladdens, gaan kyk wat se wonderlike werk die mense doen, en as jy 'n besigheidseienaar is, dink twee keer. #BeSmart. Vennootskap. Daar's hy. Daar's hy.